Wil nou ons staan vandag hierso by Groendag 2025 en Afgri is natuurlik die hoofborg. Maar as ek deesdae so rondkyk, julle is betrokke by die Hooidag, julle is betrokke by Valboeredag en natuurlik is julle nou vandag hierso betrokke. Wat is Afgri se beweegrede? Waarom so deel wees van die gemeenskap? Gerrit, dit is vir ons baie belangrik om betrokke te wees by die gemeenskap. Ek dink die verhoudinge wat 'n mens met die boere bou, is vir ons van kardinale belang. Dis waaroor dit gaan. Vir Afgri gaan dit oor vennootskappe, dit gaan oor daai verhoudinge bou en ek dink as 'n mens so informeel gesels by hierdie dae en betrokke is by hierdie dae, is dit lekker om te hoor wat die boere se behoeftes is. Vir hulle het hulle nie altyd die geleentheid om met ons topbestuur te gesels nie en ek dink in hierdie tyd van ons, dink ek, gaan die boereverenigings uit hulle pad uit om mekaar te ondersteun om die kundigheid en die tegnologie uit te bou en te verbreed en mense in te lig oor wat gaan aan daar buite en wat is beskikbaar. Ek dink ook landbou is eintlik baie uniek deurdat jou verskillende rolspelers vorm amper 'n simbiose. Afgri het sy produsente nodig en produsente het beslis vir Afgri nodig, veral wat aanbetref toerusting, finansiële ondersteuning, raad en ek dink tipe van 'n boeredag soos hierdie wat julle ondersteun, help selfs jou gemeenskap nog nouer saambind en dit help ons om verder vorentoe te gaan. Is ek reg as ek so dink? Jy is 100% reg, Gerrit. Vir ons gaan dit regtig oor die pad vorentoe en die toekoms vorentoe. Wat vir ons van kardinale belang is, is die boer van môre. Dis ons volgende generasie wat moet oorneem. Daniel staan hier so by Groendag 2025, natuurlik van die Broodsnyersplaas Boerevereniging. En ons gesels 'n bietjie oor tegnologie. So, wat is die waarde daarvan om 'n boeredag soos hierdie aan te bied, boere in te bring en bietjie daar te gesels? Ja, weet jy, tegnologie is nou vandag, dit is mos nou maar so normaal so wat 'n selfoon is. En 'n selfoon is 'n goeie begin, dink ek, vir tegnologie, maar daar soos hierdie dink ek ook is 'n goeie begin, want dis waar boere blootstelling kry en weet, soos die vervaardigers wat nou vandag hier is, so jy kan sien wat het elke vervaardiger om te bied vir jou wat jy kan gaan gebruik. Tegnologie is 'n groot woord, maar dit is soos net 'n stuk gereedskap in jou toolbox. So jy moet kan kies dit wat jy nodig het op die plaas. Ek meen, op die einde van die dag, ons almal wil geld maak en tegnologie is een van daai goed wat ons in staat stel, ek dink, om so optimaal as moontlik op elke stukkie grond te kan produseer om by einde van die dag die maksimum geld in die sak te kry. Nou, deel van die Groendag is natuurlik die demonstrasies wat ons jaar na jaar gesien het. Hierdie keer is jy betrokke by die sojaboon proef. Waarom jy besluit? Hoekom het jy besluit om deel te word daarvan? Ja, dis my lekker om deel te wees hierso van hier in die soja proef te staan wat hulle het. En ek meen, dit is ook een van die kontantgewasse in Suid-Afrika wat jy weet, wat nou nie meer afskeepgewas nie. En tegnologie speel ook 'n baie baie groot rol in sojabone en dit is vir my 'n voorreg vandag om 'n bietjie weet, 'n paar gedagtes te kan uitruil met medeboere wat hier is. En ek sê altyd, daar's altyd iemand wat iets moet hoor en selfs ek ook, ek hou daarvan om met medeboere en goed te luister, want dit is daai niemand weet alles nie, maar iemand gaan altyd vir jou iets vertel wat jy weer kan gaan oordra aan iemand anders. En die rol wat tegnologie op sojabone ook speel, jy weet, dit is 'n soos ek sê, van 'n afskeepgewas na waar dit nou is. Dan kom jy eintlik agter dat tegnologie 'n groter rol op sojas eintlik kan speel as wat dit op mielies kan speel. Karel, Groendag 2025 en ons is nou amper op pad om te gaan eet, wat beteken die amptelike gedeelte is nou afgehandel. Wat was vir jou van die hoogtepunte gedurende hierdie dag gewees? Gerrit, ek dink een van die definitief die hoogtepunte was ons boerepaneel. Jy weet, daar kry jy op grondvlak goeie inligting. Inligting wat 'n ou prakties op sy plaas ervaar, hoe hulle dinge doen. So dit was regtig vir my iets wat uitgestaan het hierdie jaar met ons Groendag. Nou, die Groendag is natuurlik bekend vir sy panele elke jaar waar tydenskundiges inkom, 'n bietjie met die manne gesels, maar terselfdertyd is daar ook demonstrasies. Nou hierdie jaar lyk die demonstrasies vir my bietjie anders. Wat het julle alles gedoen? So Gerrit, ons wil bietjie kyk hoe kan ons verbeter. Of dit 'n plantsiekte is, opbrengste, want enige iets het tog 'n invloed op jou opbrengs. So daar waar ons kan verbeter of waar ons kan leer, is dit regtig iets wat ons probeer verander het sodat jy 'n verskil op jou plaas kan gaan maak. As jy nou so vandag terugdink oor die Groendag, wat was vir jou een van die hoogtepunte gewees? So Gerrit, ek dink dis baie hoogtepunte. Ek dink die program was vanoggend regtig baie goed uiteengesit. Die paneel met die boere en die tegnologie waarvan hulle praat, wat is verskillende behoeftes en wat hulle ervaar. Dit was my baie insiggewend. Ek het Jannie Du Plessis se gesprek net so baie geniet om sy storie te hoor en daar is net soveel samesyn en dis lekker om te sien. hoeveel boere betrokke is en daar soos hierdie bywoon, en ek dink dit is hoekom dit vir ons as Afcri regtig belangrik is om betrokke te raak by hierdie dae.